Hulle almal wonder seker ook hoe hierdie twee se paadjies gekruis het. En ek's baie bly julle wonder, want dit was nou vir julle 1007 mission and a half. Marianka het 'n rugby foto van CJ teen die muur gesien in Hentie se huis een middag en het onmiddellik vir my begin vra. Donna, wie is hierdie ou? Wat is sy naam? Waar kan ek hom stalk? Wanneer kan ek hom vry? Excuse, ek bedoel kry. En soos julle sê, the rest is history. Ground is shaking, you thunder roar, wouldn't worry. CJ, jy's a great pal. Jy het baie diep spore in ons almal's harte gelê. Dankie vir die man wat jy is, dankie dat jy altyd daar is vir ons, dankie vir alles wat jy vir ons beteken het in die afgelope paar jare op skool. Ek het jou nie voor skool geken nie, maar ek dink dit sou 'n bietjie moeilikheid gewees het vir jou ouers, my ouers. En seker maar almal rondom ons. Love the natural arrival, vibrating us all. Natural arrival, vibrating us all. Marianka het mekaar ontmoet die eerste dag van graad 8 in 2014. Sy was my eerste vriendin in hoërskool. Ons was soos twee boude, altyd by mekaar, altyd besig om kattekwaad aan te jaag. Nietemin moet ek sê dat ons mooi groot geword het. Wel, jy. Jy is die mooiste bruid wat ek al gesien het. Ek dink ons almal hier vanaand kan daarmee saamstem. Genoeg, né? I think that I've been here before. Through the fire, I walk alone. I was stuck in the moment. I couldn't see through the smoke in front of me. Now I know where I'm going. So I got. Everything is alright, hold tight, everything is alright.